Ons los altyd iets in ander mense. Of ons hulle nou vlugtig sien, in 'n lang gesprek is, sommer net vinnig kuier, saam met hulle leef, werk, bly, dinge doen. Ons los iets in hulle. En dis amper scary om aan hierdie waarheid te dink, dat ons iets in daardie mense verander. Ons woorde, optrede en liggaamstaal vertel 'n storie aan hulle binneste wat daar gaan lê. Ja, wat in die nes van hulle harte lê plek vind. Wat in hulle broei, iets aan hulle doen. Hulle beter of slegter laat voel. Hoop bring of moedeloos maak. Hulle op verskillende maniere raak. Hulle beweeg om iets te doen of nie. Dink vandag hieroor. Waar dink jy maak jy 'n positiewe verskil in mense se lewens? Wat laat jou woorde, optrede en gedrag in mense se harte? Laat dit hulle goed voel of laat jou voorbeeld 'n volgbare nalatenskap in mense om hulle te help om ook goed te doen, om ook 'n positiewe voetspore in ander te laat? Ek skryf in een van my gebedeboeke: Here, dis maklik om goed te doen as daardie mense ook goed aan my doen. Maar ai Vader, U sal seker verstaan as ek sê, dis regtig nie altyd maklik om hierdie goed doen mens te wees teenoor alle mense nie. Veral nie as hulle my sleg behandel het of nie vir my omgee nie. Kom ek en jy hoor maar net weer vandag die woorde van Paulus in 2 Tessalonisense 17:13 waar hy spesifiek skryf. Eerstens, mag hy, God, julle harte rustig maak. Mag hy julle help om die hele tyd net die regte dinge te doen en te sê. En dan sê hy, julle moet asseblief aanhou om goed te doen aan ander mense. Julle mag nooit moeg word daarvoor nie. Ek nooi jou om op hierdie oomblik dalk net 'n paar minute met jou oë toe te sit. Eenkant te wees waar jy stil kan word. Haal rustig en diep asem. Trek as dit ware met elke asemteug God se sagte vrede en lig in jou hart in. Bid dan dat hy aan jou die onderskeidingsvermoë sal gee om vandag altyd die regte dinge te doen en te sê. Kom ons bid. Here, dit maak my amper bang om te dink dat ek op soveel maniere iets in ander se lewens, in hulle harte los. Dat my woorde en optrede hulle kern, hulle menswees diep kan raak. Maak my asseblief bewus en sensitief om met sagte oë te kyk, sag te trap en om te kies om 'n positiewe nalatenskap in mense te laat. Nou en altyd. Amen.